Jou vasjoumatras, want Oktober is 'n bonanza maand op Via. Kyk net al die nuwe programme wat op jou wag. Watter van 'n huis het jy net nog gekyk en watter een gaan jy wil koop? Dis eiendomsagent teen eiendomsagent in kyk of koop. Werner Wessels, die kroonprins agter Suid-Afrika se top skoonheidskoninginne, help gewone meisies. Suid-Afrika se grootste Afrikaanse vroue tydskrif kom nou TV toe. Kom ontmoet ons kuiermense. In the Black Fall is a seared oyster with mushroom and seaweed. Kies koers Weskus toe en kom kook saam met chef Kobus van der Merwe by Wolfgat. En dan, die maestro David Kramer kom via toe met sy eie reeks Wakkerslaap. Via vir 'n oorvol Oktober.